Ons gaan 'n bietjie praat oor intimiteit met God. Ek weet dit is 'n baie persoonlike onderwerp. Raak dit my? Raak julle intieme verhouding met God vir my? Natuurlik raak dit my, want julle geestelike welstand is vir my belangrik. Ek onthou die 25ste Junie het ek met julle gepraat oor ons is hier vir God. En vandag gaan ek begin met 'n reeks oor intimiteit met God. Ons sê altyd soek sy aangesig. Dit beteken eintlik dat jy daarna moet streef om in 'n intieme verhouding met hom te staan. Nou, vir julle wat elke Sondag hier is 'n paar mense wat elke Sondag hier is. En hier's 'n paar mense wat altyd notas maak. En julle sal saam met my baie duidelik agterkom dat God met sy gemeente praat. En dit is vir my altyd wonderlik as ek so kyk na my eie notas. En julle sal dit ook agterkom hoe God met sy gemeente praat. En daar is altyd sekere dinge wat hy uitlig, sekere dinge wat hy beklemtoon. En is vir my wonderlik om te sien hoe hy ons lei, in watter rigting hy werk, wat hy vir ons sê, want hy is besig met sy gemeente, hy is besig om sy bruid voor te berei. Kan ek sien wie is bly om deel te wees van sy bruid? Maar ons is hier vir God, nie omdat hy ons nodig het nie. Hy het ons nie nodig nie. Hy is nie soos 'n mens met behoeftes nie. Maar ons is hier omdat ons hom liefhet en omdat ons hom nodig het. En ons is hier ook omdat ons deel is van sy familie. En ek dink dit is 'n groot eer om deel te wees van God se familie. En ons moet dit nooit vergeet nie. Tannie Riley, julle is deel van sy familie. Alex en ons dink en bid nog steeds vir julle as familie. Het was vir my 'n moeilike week. Moeilike begrafnisdiens. Maar ek is so bly julle het oorwinning en julle is sterk. Dit is vir my wonderlik. Ek weet nie hoe of ek het sou kon hanteer net aan die Riley. Maar ek bid elke dag vir julle. So sy familie, sy gemeente, sy liggaam, sy kerk, of sy bruid, wêreldwyd, hoe ons dit ook al wil noem, ons gemeente is deel daarvan, en dis 'n groot eer om deel te wees van hierdie lewende organisme. Sy kerk of sy bruid of sy liggaam is nie 'n organisasie nie, is 'n lewende organisme, en 'n organisme wat gesond is, sal groei. Nou geestelike groei in jou lewe en geestelike groei in my lewe kan nie plaasvind as ons nie in 'n intieme verhouding met God staan nie. Dis tog logies. Jy kan nie geestelik groei as jy nie in 'n intieme verhouding met hom staan nie. So wat is nodig vir 'n gemeente om gesond te wees? 5 belangrike aspekte. Botha noem hulle gou. Ek het dit dan al genoem. Maar dit geld ook vir jou eie persoonlike geestelike lewe. Ons weet lees en bid is belangrik. Ons praat nou nie van Bybel lees en bid nie. Maar 'n gemeente wat gesond is 5 belangrike goed waarop ons moet fokus, ook vir jou eie geestelike groei. Eerstens aanbidding. Ek het al dit genoem, ek noem dit net weer, want julle vergeet gou. Om op God te fokus, dis ons prioriteit, aanbidding.
Dis hoekom jy leef, om hom te aanbid. Tweedens fellowship, ondersteuning en aanmoediging. Ons is hier vir mekaar. Bediening, jou gawes en jou talente wat God vir jou gegee het, moet jy ontdek hier in die gemeente en jy moet dit uitleef. Want jy het 'n spesifieke rol en 'n doel. Jy haal nie net asem nie. Ons is hier vir 'n doel, vir mekaar. Disippelskap, om die waarhede van God se woord toe te pas, om 'n totaal toegewyde geesvervulde volgeling van Jesus te wees, en evangelisasie om mense vir hom te wen. En ek het gesê, ons moet sommer begin by ons eie familie en vriende, en hulle wat naby aan ons is. Nou vandag praat ons oor intimiteit met God, jou persoonlike intieme verhouding met God, en jou geestelike groei. Ek onthou, ek het ook gesê, as niks verander nie, bly alles dieselfde. As ons byvoorbeeld nie bereid is om 'n nuwe lied te oefen, dan sal ons elke Sondag dieselfde liedjies sing. Maar ek is so bly, ons musiekspan gaan ten minste 1 lied per maand oefen en ons gaan ook nuwe liede sing. Maar net so is dit in jou geestelike lewe. As niks verander nie, dan bly alles dieselfde. Snap julle dit? As niks verander nie, bly alles dieselfde. Net so, as jy nie aandag gee aan jou eie geestelike lewe en jou eie geestelike groei en aan jou persoonlike verhouding met God nie, dan gaan daar ook niks gebeur nie. Met ander woorde, jou spesiale tyd daagliks met God. Johannes, jy wakker of bid jy? Ja. Jou spesiale tyd daagliks met God moet jy nie nalat of afskeep nie. Kan dit nie afskeep nie. Kan dit nie nalat nie. Is belangrik. Vir die dames wil ek sê, as jy besig is met God, want jy moet daagliks 'n tyd maak vir God, dan moet jou man maar wag. Ek het nie met jou gepraat nie, Natalie. En vir die manne wil ek sê, as jy besig is met God, moet jou vrou maar wag. Jou vriende en jou familie moet maar wag. Ons moet daagliks tyd maak vir God. En vir die kinders wil ek sê, en die jong mense, as julle besig is met God, moet jou ma en jou pa ook maar wag. En jou vriende en jou vriendinne moet bereid wees om te wag. Nou, ek slaap nooit deur nie. Ek is gewoonlik wakker tussen 2 en 3 in die oggend. Dan maak ek vir my rooibos tee met heuning en kaneel. Dan gaan sit ek in die sitkamer en dan praat ek nou met God. Want dan is Natalie stil. Maar dis my tyd. Dan praat ek met hom oor my lewe en oor my toekoms en oor alles. Maar ons moet tyd maak vir hom. Want God kom eerste, hy is prioriteit. Hy is prioriteit. En ons moet dit respekteer. As Tannie Riley besig is met die Here, dan respekteer oom Alex dit. Of andersom. So jou persoonlike intieme verhouding met God is baie belangrik.
Maar wat beteken intimiteit met God? Ek het 'n bietjie gaan naslaan, want hierdie woord lê al lank op my hart en ek moet ook mos, al ken ek die hele Bybel uit my kop uit. Nie regtig nie, maar 'n mens kan so maklik skrifte aanhaal en versies opsê, maar ons almal moet besig wees met ons eie persoonlike studie. Wat beteken dit intimiteit met God? Ek het 'n bietjie gaan kyk wat sê die kommentare. Is 'n vertroulike mededeling. Dit praat van jou innerlike wese, 'n innigheid, 'n hartlikheid. Byvoorbeeld, ek het u innig lief. Innig lief is 'n innigheid, dit kom uit jou hart uit. 'n Verbondenheid, 'n eenwording met God, 'n eenwording. Intimacy with God is a journey, sê een van die kommentare. It takes place over time. It is growing and ever changing and is never stagnant. Stagneer nooit nie. A journey with God where you and God exchange thoughts and feelings and share ideas. It is also a closeness with God where you can tell Him your life stories and all your secrets and dreams for the future. Is dit nie mooi nie? Intimacy is ook gelyk aan intimacy. Hulle sê, a blending of our hearts with God's heart, so He can see into our hearts, and we can see into His heart. En ek dink dis wat hy van ons begeer, dis waarna hy verlang. A blending of our hearts with God's heart, so He can see into our hearts, and we can see into His heart. Kom ons lees gou Psalm 63, Dawid se verlange na God. Psalm van Dawid toe hy in die woestyn van Juda was. Baie keer voel 'n mens asof jy in 'n woestyntydperk is. Miskien is daar iemand hier. Jy voel jou gebede word nie beantwoord nie. Soos baie mense sê, hulle voel hulle bid teen die plafon vas. Jy voel nie God is naby aan jou nie, jy voel ver van hom af. Jy voel dit help jy lees die Bybel nie. Jy sit hom neer. Jy is nie lus om te bid nie. 'n Woestyn tydperk. O God, U is my God, U soek ek. My siel dors na U, my vlees smag na U in 'n dor en 'n uitgedroogde land. Sonder water. So het ek U in die heiligdom aanskou om U sterkte en U heerlikheid te sien. Want U goedertierenheid is beter as die lewe. My lippe moet U prys. So sal ek U prys my lewe lank. In U naam my hande ophef. Soos met vet en vettigheid sal my siel versadig word en my mond sal roem met jubelende lippe. As ek aan U dink op my bed in die nagwake oor U pyns. Partykeer aan kan mens nie slaap nie, dan dink mens aan jou eie lewe en jou geestelike lewe en die lewe hierna en aan God. En ek dink dis wat met Dawid gebeur het. Want hy het ook maar die Here teleurgestel. En hy het deur baie wroeginge gegaan oor al sy sondes. En toe kon hy nie slaap nie. En hy sê, want U was 'n hulp vir my en in die skaduwee van U vleuel sal ek jubel. My siel is aan U verkleef. Dit sê vir my, hy het 'n intieme verhouding met God gehad. Daar was 'n eenwording. U regterhand ondersteun my. Die Amplified Bible sê,
En jy kan nie hemel toe gaan as jy nie amplified het nie. My whole being follows hard after you and clings closely to you. Your right hand upholds me. Ek hou van die amplified. Maar ek en jy is deur God gemaak omdat hy ons wil geniet. Hy wil ons geniet. Hy wil hê ons moet hom lief hê. Hy wil hê ons moet in sy teenwoordigheid leef, want hy wil by ons wees. Maar as jy 'n lewende, intieme verhouding met hom het, dan sal daar 'n verlange in jou hart wees na hom. Daar sal 'n begeerte wees om al hoe meer en meer tyd met hom te spandeer. Want hoe meer jy van die lewende water drink, hoe meer wil jy drink. Nou daar's 'n verlange, daar's 'n begeerte om al hoe meer tyd met hom te spandeer. Jy sal ook smag na sy teenwoordigheid. Want Dawid sê in Psalm 42, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. Hy sê, my siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? So dis intimiteit met God. Maar hoe is dit moontlik? Het julle al aan gedink? Hoe is dit moontlik om 'n intieme verhouding met God te hê? Want jy kan nie regtig fisies vir God sien nie. Jy kan hom nie regtig fisies met hierdie ore hoor nie. Jy kan hom nie regtig aanraak nie. Jy kan nie saam met hom gaan koffie drink nie. Jy kan hom ook nie regtig fisies 'n drukkie gee nie. So hoe is dit dan moontlik om 'n intieme verhouding met hom te hê? Terwyl hy ons gemaak het, Willem, om in 'n intieme verhouding met hom te staan. Ons het lekker manne aangehou daar by Willem. Die manne het lekker gesels. Sean het dit aangebied en ek is trots op Sean, man. Dankie, Sean. Die manne het lekker gesels, vir die wat daar was. Maar hy het ons gemaak om in 'n persoonlike, intieme verhouding met hom te staan. Ons almal wil graag sy stem hoor. Hoe is dit moontlik? Ons wil graag meer liefde in ons harte vir hom ervaar. Maar hulle sê dus eintlik is dit 'n journey, iets wat ontwikkel oor tyd. So daar's nie regtig 'n formule om 'n intieme verhouding met hom te hê nie. As ek in Koem boekwinkels is, dan kyk ek altyd na al die boeke wat daar is, nê. Seker 80 of 90% van al die Christelike boeke, almal is nie goeie boeke nie, maar daar is ook goeies. Maar daar's baie keer vir my opvallend is klomp reëls en regulasies vir die Christelike lewe, terwyl ons eintlik maar net God moet lief hê en volgelinge van Jesus moet wees. Daar's nie regtig 'n ABC vir 'n geloofslewe saam met Jesus nie. Daar's nie regtig stap 1 tot 10 vir dit en doen net dit en dit en dit, dan sal jy dit kry nie.
So alles is nie reëls en regulasies nie. En daar is nie 'n formule. Daar is seker formules vir sekere dinge. Ek het al daaroor gepraat oor wat ons moet doen om in oorwinning te leef. Maar om in 'n intieme verhouding met God te staan, ek dink nie daar's regtig 'n formule daarvoor nie. Dit is eintlik 'n lewenswyse wat moet ontwikkel, 'n journey, 'n reis saam met hom. Maar as ek kan sê, dan glo ek daar is sekere dinge wat belangrik is. Nou vir my persoonlik. En ek deel maar net my hart met julle. Ons kan ook nie vir God manipuleer in 'n verhouding in nie. Hy is nie soos 'n mens wat jy 'n bietjie kan manipuleer nie. Maar Jeremia 29 vers 13 sê, julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. En die boodskap sê, as julle met alles in julle na my soek, sal julle by my uitkom. Julle sal julle doel bereik, deurdat ek die taal van julle hart sal verstaan. So 'n mens het 'n taal, maar jy het ook 'n hartstaal. Of 'n liefdestaal. Of 'n love language. En God het ook 'n hartstaal, God het ook 'n liefdestaal en ek gaan net nou iets daaroor sê. Maar eerstens glo ek vir my nou persoonlik om in 'n intieme verhouding met hom te staan, glo ek moet jy verlang na 'n intieme verhouding met hom. Verlang na 'n intieme verhouding met God. Nou as ons so praat by die manne en met ons vriende en met ander Christene, dan kom 'n mens agter, mense sal maklik sê, ons wil graag God beter leer ken, ons wil hom graag meer lief hê, ons wil graag in 'n dieper verhouding met hom staan, maar intimiteit met God is nie regtig iets wat jy op 'n lysie kan skryf, soos 'n to-do list, want ek werk maar met sulke lysies, wat ek in my sak sit, en dan het ek 'n ander lysie wat ek opskryf, moenie die lysie vergeet nie. Maar soos jy nou jou to-do list het, tik jy mos nou af wat jy doen en wat jy klaar gedoen het hom Alex ook so lysie. Maar jy kan nie op daai lysie skryf intieme verhouding met God nie, want dis nie iets wat jy regtig kan doen en kan aftik asof jy dit nou afgehandel het nie, 'n doelwit wat jy bereik het nie, dis 'n reis met God. Dit kan ook nie 'n nuwejaarsvoorneme wees. Is 'n konstante verhouding met hom. So daar moet 'n desperaatheid by jou wees, 'n verlange na hom. Hy is nie 'n prioriteit in jou lewe nie. Hy moet die prioriteit wees. Die prioriteit. Stem julle saam? Nou Dawid sê daar in Psalm 27 vers 4, daar is een groot wens in my hart en dit wil ek met my hele lewe najag, dat ek met my hele lewe lank by die Here mag wees. Kan julle daai woorde hoor, hy was 'n goeie digter. My hele lewe lank. Sy wonderlike nabyheid wil ek dag en nag beleef, ek wil ervaar hoe goed hy vir my is. Ek wil weer en weer daaroor nadink wanneer ek hom aanbid. Dat ek my hele lewe lank by die Here mag wees.
Nie eendag in die hemel nie, hier op aarde. En dan sê Paulus in Filippense 3 vers 8 en 9, ja, om Christus Jesus my Here te ken is so wonderlik, dat ek alle ander dinge as 'n verlies beskou. Terwille van hom het ek alles as verlies afgeskryf. Het julle al dinge afgeskryf? Paulus het. Ek het. Miskien moet jy vandag besluit of jy ook 'n paar goed gaan afskryf. Alle ander dinge kan ons mense afskryf. Ek het al. Maar kom ek verduidelik vir julle hoekom ek dit sê. Ek bedoel nou nie laat ons mense hel toe stuur nie. Nou die dag het iemand gestuur, ek hoop daai persoon gaan hel toe. Jy mag dit nie sê nie. Jy gaan verantwoording doen vir wat jy sê. Maar as ek op hierdie stoel staan, André gaan my makliker aftrek as wat ek hom gaan optrek. En partykeer is daar mense in jou lewe wat jou aftrek. Kry maar klaar met sulke mense. As hulle nie wil luister nie, kry hulle uit jou lewe uit. As hulle nie verander nie, gaan hulle jou altyd wil aftrek. Moet hulle nou nie regtig afskryf nie, bid vir hulle. Maar partykeer is dit nodig om jou vriende te sif, want jou geestelike lewe en jou verhouding met God kom eerste. Partykeer is mense so, hulle trek jou weg van die Here af, en hulle trek jou af. Groet hulle maar, en bid vir hulle. Ons moet ook nooit brand nie, want jy weet nie in die toekoms wat gebeur, as die Here dalk in hulle harte werk nie. Maar skuif hulle so 'n bietjie een kant toe as hulle nie goed is vir jou nie. Partykeer moet jy so besluit neem. Nou, hoor wat sê die boodskap. Dit het my laat besef dat al hierdie ander dinge eintlik niks in vergelyking daarmee is nie. Waarmee hy praat van om Jesus Christus as jou Here te leer ken. Hy sê vandat my pad Jesus in gekruis het die hele manier waarop ek na dinge kyk verander. Ons kyk nou met ander oë. Al daardie dinge wat eers vir my so belangrik was, is nou vir my minder as niks werd. Want Jesus het vir my alles geword. Hy is nou vir my belangriker as alle ander dinge tesame. Belangriker as alle ander dinge. Theo, ek het niks teen 'n karavaan nie. Ek wil net vir julle 'n voorbeeld noem. In 'n vorige gemeente was daar 'n gesin. Hulle was betrokke by alles. Op die leierskap, in die musiek. Altyd voorgesit. Tot eendag toe koop die man vir hom 'n karavaan. Nou begin hy so een keer of 2 keer 'n maand, dan gaan kuier hulle nou iewers met die karavaan. En dan maak hulle verskoning. En dan as hulle kerk toe kom, dan sit hulle nie meer voor nie, hulle sit nou 'n bietjie agtertoe. Later het hulle met die karavaan kerk toe gekom. Dan as ons afsluit, dan is hulle in die karavaan en hulle gaan iewers heen. Later toe sit hulle heel agter. Bedank die leierskap. Bedank die musiek.
want hulle raak nou te besig. En toe skuif hulle uit. Later het hulle by die deur uitgeskuif. En hulle het nie meer kerk toe gekom nie, was nêrens meer betrokke nie, het was net karavaan elke naweek. En hulle het teruggeval, Here nie meer gedien nie, nooit meer gesien nie. Vreemde belangstelling. Ons moet versigtig wees waarmee ons besig is. Vreemde belangstellings kan ons wegtrek van die Here af. Maar ek weet Theo, hulle is baie toegewyd en betrokke. Ek noem maar net vir julle 'n voorbeeld. Maar hy sê, om in 'n verhouding met hom te staan is belangriker as alle ander dinge tesame. Daarom het ek alles gelos vir hom. Ek het alles gelos vir hom. Wanneer God na my kyk, moet hy sien dat ek in 'n intieme verhouding met Jesus staan. En ek wil julle vandag aanmoedig. Jy moet jou intieme verhouding met hom 'n bietjie opknap, op datum kry, tyd maak vir hom. Daar was al baie kere in my eie lewe wat ek gevoel het, die Here is 'n prioriteit in my lewe. Ek het al baie keer gevoel ek is honger vir hom, ek het 'n dors vir sy teenwoordigheid. Baie keer voel 'n mens so asof jy nie genoeg kan kry van hom nie. Ek glo ook nie mens kan genoeg kry van hom nie. Maar intimiteit kan jy nie baseer op gevoelens nie. Want hy moet nog steeds die prioriteit in jou lewe wees, of jy nou so voel of nie. Dis die geheim. Want dit gaan nie oor hoe jy voel nie, want ons gevoelens is maar op en af. Maar God bly dieselfde. So al gaan jy deur 'n dorre en 'n droë seisoen of 'n tyd in jou lewe, maak nie saak nie, God moet die prioriteit bly. Dawid sê, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U in 'n dor en 'n uitgedroogde land. So hy het ook maar so gevoel. Maar om vroeg op te staan en om tyd met God te spandeer, party mense is nie oggendmense nie, soos, volg maar my oë. Party mense is nie oggendmense nie. Ek is weer nie 'n aandmens nie. Maar jy moet 'n tyd hê van die dag wat jy met God tyd maak. Maar om vroeg op te staan en om tyd met hom te spandeer is ook nie 'n wet of 'n reël nie. Maar dit kos 'n bietjie dissipline om tyd met hom te spandeer. Is eintlik 'n liefdesdaad. Is 'n liefdesdaad, dis hoe jy ook jou liefde aan hom bewys. So stel maar die wekker en staan op. Staan op man, sit aan die ketel, maak koffie. Terwyl Natalie nog snork, is ek besig daar in die sitkamer. Dis maar my tyd. So dit gaan nie oor hoe ons voel nie. Partykeer voel ons baie desperaat vir die Here. Ek sluit af. Partykeer voel ons desperaat. Partykeer voel ons honger vir hom. Partykeer het ons 'n dors na hom. Partykeer voel ons niks. Maar hy moet die prioriteit in ons lewens bly, ongeag hoe ons voel.
So as jy nou lê en jy voel nie lus om op te staan nie, dan staan jy in elk geval op. Nee. Dan nie anders sê amen. Ok, die tweede ding wat ek nou maar net glo, vir my persoonlik, jy moet God se liefdestaal ken, sy love language. Liefdestaal maak, of jou hartstaal, dit maak, dat jy met iemand of met God kan kommunikeer. 'n Liefdestaal maak dat jou kommunikasie effektief kan wees as jy liefdestaal verstaan. Liefdestaal bevorder ook intimiteit tussen man en vrou. En ons wil nou nie daarop ingaan nie. Want ons praat nou oor intimiteit met God. Maar liefdestaal bevorder intimiteit. Liefdestaal help jou om effektief te kommunikeer. Hoor wat het God vir Israel gesê toe hulle harte ver van hom af was in Amos 5. Ek hou glad nie van hierdie feeste wat julle vir my hou nie. Ek het hoegenaamd geen plesier daarin wanneer julle by mekaar kom om tot my te bid nie. Spaar my die lawaai wat julle maak as julle vir my sing. Ek wil nie luister na julle hartmusiek wat julle vir my maak nie. Want julle kan maar gaan lees, op daai stadium het hulle afgode aanbid. Maar dan kom hulle nog na die tempel toe om vir God te offer. Maar in die week kan aanbid hulle afgode. En dan sê hy daar, maar hoor wat soek God. Wees eerder regverdig, laat dit aangerol kom soos branders by die see. Met ander woorde, aanhoudend, is 'n leefstyl. Laat eerder alles wat regverdig is deur julle lewe vloei soos 'n rivier wat nooit gaan staan nie. Die Nuwe Lewende Vertaling sê 'n eerlike leefwyse soos 'n stroom water wat nie ophou vloei nie. So dis 'n konstante journey met God. Dis deel van God se liefdestaal. Met ander woorde, as jy sy aandag wil trek, moet jy 'n eerlike en opregte lewe leef. Want dis waarvan hy hou. Dis sy liefdestaal, dis sy love language. Dawid het dit ook geweet. Want hy sê in Psalm 51 vers 18 en 19, U verlang nie offers nie, anders sou ek dit bring, selfs brandoffers wil U nie hê nie. Die offer wat U wil hê, o God, is 'n gebroke gees, 'n gebroke en 'n berouvolle hart, sal U nie verwerp nie, o God. Want dit is God se liefdestaal. The Amplified, my sacrifice, the sacrifice acceptable to God is a broken spirit, a broken and a contrite heart, broken down with sorrow for sin, and humbly and thoroughly penitent. Daar moet berou wees in jou hart. Jou hart moet nederig wees voor hom. Such, O God, you will not despise. En ek het baie oor hierdie dinge gedink. God se liefdestaal. As jy sy liefdestaal wil ken, lees net hierdie liefdesbrief wat hy vir ons geskryf het. Maar Jesus sê in Johannes 14 vers 15, as julle my liefhet, sal julle my opdragte gehoorsaam. So dis ook deel van sy liefdestaal. As ons gehoorsaam is. So ons moet God se liefdestaal ken. Ons moet weet waarvan hy hou. Dan sal ons sy hart verstaan. God se love language.
Nou, Natalie het ook 'n love language. Natalie, jy kan uitgaan as jy wil. Ek gaan nou 'n paar goed sê. Maar sy het ook 'n liefdestaal. Ek gaan nou iets sê wat jy kan gou moederskamer toe. Maar as ek nou kwaliteit tyd met haar wil spandeer, Sherin, op die sitkamerbank, laat in die aand, dan moet ek sê, Tina, moet ek sê, dan is jy seker, dan kry ek popcorn en Smarties. Want sy gooi die Smarties oor die popcorn. So ek weet waarvan sy hou. Dis haar love language. As ek haar aandag soek, kry ek net popcorn en Smarties. En ek het 'n heerlike aand op die bank. Want dis waarvan sy hou. Maar net so is dit in ons verhouding met God. In hierdie journey wat ons ontwikkel en wat groei. Ons moet gehoorsaam wees aan sy opdragte. As ons sy aandag wil trek, dan moet ons 'n nederige en 'n berouvolle hart hê. Nederig. Ons moet gehoorsaam wees. Dis sy liefdestaal. Dis die dinge waarvan hy hou. As jy sy aandag wil trek, soos wat ek haar aandag trek, met popcorn en Smarties, as ek God se aandag wil trek, moet ek 'n eerlike en opregte lewe lewe. Dan kry jy kwaliteit tyd saam met hom. Amen.